Nou, ek het vanmôre 'n woord, ek dink nie iemand kan vir my na die tyd sê of het hulle al ooit hierdie woord gehoor. Ek dink nie, ek in my 55 jaar wat ek in die kerk groot geraak het, het ek nog nooit hierdie woord gehoor nie. Ek het met Frik gepraat wat nog langer as ek in die kerk is, en hy sê hy dit ook nog nooit gehoor nie. Hierdie is 'n woord wat ek glo die Here vir my gegee het, en dit gaan dalk vir u baie antwoorde gee op u lewe. Hoekom daar dinge in die lewe is wat verkeerd loop en u kry dit nie reg. Dit kom net nie reg. So ons gaan 'n bietjie kyk hoe God ons vyand word. So, dit en moet my nie nou beoordeel nie, hoor, moet my nie nou veroordeel oor wat ek nou vir u sê nie, want ek gaan dit vir u uit die woord uit vir u wys dat God jou vyand kan word. En ons wil God eintlik as ons vyand hê, maar die ideaal is om hom nie as ons vyand te hê. En ons gaan nou daardeur werk, en dan gaan ons 'n bietjie by 'n punt uitkom vandag waar u kan dalk 'n bietjie gaan opsomming van u lewe maak en sê, Here, u het met my gepraat vanmôre en ek wil daarop reageer. Goed. Wat maak jy met die dinge waaroor God met jou praat? Ek vra vir u 'n vraag vanmôre. Wat maak jy met die dinge waaroor God met jou praat? God praat baie maniere, maar nooit teenstrydig met sy geskrewe woord nie. Hoor mooi wat ek vir sê. God sal nie sy woord opneem, want dit is sy woord. Is u by my? Daar's verskillende maniere waarop God praat, en ek gaan gou vir u 'n paar net gaan ek vir u noem, want dit gaan relevant wees ook op die boodskap vanmôre. So die eerste waardeur God praat is deur die woord, en ek kan elkeen van dit is amper 'n preek op sy eie, so ek gaan glad nie daaroor praat nie. Die woord van die Here. Omstandighede. Hoe praat die Here? Deur omstandighede. Deur vrede. Vrede is 'n wonderlike plek om te wees wat wanneer God met jou praat, hoor. Mense, God praat deur mense. Gedagtes, het ek nou al baie aangeraak, gedagtes waar God praat en waar die duiwel praat. Natuurlike manifestasies, ons gaan daarna kyk, sal in die preek uitkom, natuurlike en bonatuurlike manifestasies, en dan ook drome en visioene, lering wat u hier by die kerk kry, glo jy dat die Here daardeur met u praat, deur lering in die kerk, en dan die wonderlikste ene, a still small voice, the voice of the Holy Spirit. Dit is die wonderlikste hoe God met u praat. As jy ingestem is met die Heilige Gees, gaan die Heilige Gees eintlik die voorloper wees om deur al hierdie dinge met u te praat. Is dit reg so? So ek moet dit net vinnig vir u sê, ons kan miskien weer daaroor 'n bietjie praat. Nou wil ek vir u gou iets sê. Mense kan nie jou vyand wees nie. Kyk so 'n bietjie vir die ene langs jou en sê, jy kan nie my vyand wees nie. Jy kan nie my vyand wees nie, al wil jy. Ek sien nou die man en vroue kyk so vir mekaar. Jy kan, 'n mens, broer en sister, kan nie jou vyand wees nie. Want ons het in 'n liggaam wat net deur twee gebruik kan word. Die een is God, om jou op die regte pad te kry. So mense gaan by jou kom en hulle gaan deur God gebruik word om jou op die regte pad te bring, of mense gaan deur die vyand gebruik word om jou op die verkeerde pad te kry. So die mens self is nie jou vyand nie, dis die gees wat deur hom of haar werk. Is u by my? Sê net ek is nog hier, pastoor. Sê gou vir my, ek is nog hier, pastoor. Goed. Goed, broers en susters, met daardie agtergrond wil ek nou vir u 'n storie uit die Bybel gou vinnig kort net die inleiding vertel, en dan gaan ek vir u lees. En u gaan vandag 'n baie lekker storie. Is u opgewonde? Sê vir die een na langs, ek is opgewonde oor hierdie storie. Balak was die koning van Moab. En Balak het was een van die heidense nasies. Toe Israel uitgelei is uit Egipte, was hy een van die Moabiete, jy sal onthou, die Moabiete. En hy het gesien, hier lê 'n groot leermag van Israel wat nou daar vir hom lê en wag, en hy het geweet hier kom groot moeilikheid. Hulle eet in elk geval al die kos op, en jy weet hulle is in sy pad eintlik nou. En hy besef hy kan nie teen hulle alleen opstaan.
En hy stuur manne van hom wat nou met natuurlik seker baie goud en silwer en al die goede stuur hulle manne na Biljam toe, 'n profeet van die Here. Hoor nou mooi wat ek vir julle sê vandag. Sonder die Here kan jy niks doen. En selfs die vyand weet dit. Selfs die vyand weet dit. En hy stuur hierdie manne na Biljam toe en hy sê vir Biljam, luister, ek gaan vir jou dan maar mooi bederf. Ek gaan vir jou alles gee wat vir jou wat jou oë kan begeer en alles. Maar ek wil hê jy moet kom en jy moet vir Israel vervloek. Jy moet sê daai seën wat hulle God oor hulle sit is nie meer daar nie. En Biljam sê ek sal dit nie doen nie. En hy sê vir daai manne, gaan terug na Balak toe. Ek gaan dit nie doen nie. Maar soos die duiwel is, sal hy altyd weer probeer, nee. Is, hallo julle, is dit net met my? Hier kom hy en hy sê, okay, ek gaan nou mooier manne en beter manne en mense met baie meer goede stuur, hulle gaan weer na Biljam toe. Biljam is die enigste genade vir my teen hierdie Israel volk en ek wil hê hy moet hulle gaan vervloek, want as hy seën, dan word hulle geseën en as hy vloek, dan word hulle vervloek. En hier stap die manne, hier gaan die manne weer na Biljam toe. En nou moet jy op, nou moet jy baie mooi hoor vanmôre. God weet selfs wat jy in jou binneste diepste dink. En God weet, Biljam het nou, na hierdie eerste storie het hy nou dalk begin dink, hey, dit sal wel lekker wees om daarom nou bietjie opgehef te word. Ek dink, ek maak nou my storietjie, hoor. Hoekom sal hy weer, nou stuur hulle weer mense en God sê vir Biljam daai na, God het die eerste keer sê nee. Die tweede keer sê God vir hom, okay, gaan maar saam met hulle. Want weet jy wat doen God nooit nie? Hy dwing nie goed op jou af. God weet eintlik in Biljam, hy wil eintlik saam gaan. So God sê, okay Biljam, gaan maar saam. Maar jy moet alles doen wat ek sê. Okay, kan ons nou die Bybel lees gou? Is jy by my? Kom ons lees gou hierdie storie. Nummer 22. Toe maak Biljam die môre klaar en sel sy eselin op en hy het weggetrek saam met die vorste van Moab. Saam met wie is hy nou eindelijk? Die vijand. Hy trek saam met hulle, maar God laat het doen, he. Oké, hoor nie. Maar die toren van God het ontvlam. Ek het gedink, weet die broer en sister, het nie gedink as ek nou saam met die duivel begin stap. God gaan nou dink, ek laat dit nou glad nie dat my kind saam met die duivel loop. En God, hoor nie, maar die toren van God het ontvlam omdat hy weggetrek het. En die engel van die Here met die hoofletter, want ek glo dis Jesus Christus, het gaan staan in die pad as sy teepartij, sê vir die ene langs sy teepartij, oppositie, sê bykie oppositie, vijand, ok, goed, terwyl hy op sy esel ry en sy twee dienaars by hom was, goed, kom ons lees verder, en die esel het die engel van die Here in die pad sien staan. Nou het ek een probleem hier so, ek begin nou een probleem optel hier so. Wie sien die esel? Ach, wie sien die Here? Die esel sien die Here. Wie sien nie die Here nie? Biljam, die profeet van die Here sien nie die Here nie. Die Here staan in die pad, met sy ontbloote swaard in sy hand, daarom het die esel in die pad uitgedraai en in die veld ingeloop. Maar Biljam het die esel geslaan en haar na die pad toe teruggestuur. Hoor nou mooi, broer en sister, die paadjie waar jy nou wil gaan. Ok, daarop gaan die engel van die Here in 'n hol pad tussen die wingerde staan, en hy gaan net met u praat oor hierdie drie plekke. En die wingerde staan in 'n muur diskant en 'n muur aan die ander kant, so dis nou 'n bietjie 'n smal plekkie, nee. Goed, en toe die esel die engel van die Here weer 'n keer sien, druk hy sy haarself teen die muur, en druk ook Biljam se voet teen die muur vas. Nou sien jy vir Biljam, hoor nou. Daarop het hy weer geslaan. En ja, jou esel, die maak my been seer. En die engel van die Here het weer verder gegaan en bly staan op 'n nou plek waar geen pad was om regs of links uit te draai nie. Toe die esel die engel van die Here sien, gaan sy onder Biljam lê. Hierdie profeet van die Here sien niks nie. Daarop het Biljam baie kwaad geword en nou gryp hy nie, nou ek dink hy het daar so 'n rapsie gegee met die hand seker. Eerste twee keer. Nou gryp hy sommer 'n stok en hy slaat hom.
Maar die Heere het die bek van die esel geopen en sy sê vir Biljam, bo natuurlike maniere wat God nou begin praat, hè. Want Biljam wil nie luister nie. Wat het ek met jou gedoen? Dat jy my nou al 3 maal geslaan het. Julle, wat sê julle doen as jou hond vir jou sê? Wat het ek aan jou gedoen dat jy my nou al 3 maal geslaan het, hè? Daarop antwoord Biljam, nou wil ek gou vir iets sê, net vinnig gou. Wanneer jy arrogant begin raak, nee, dan weet jy nie eens met wie jy praat. Daarop antwoord Biljam die esel, hy praat nou met donkies. Omdat jy die spot met my drywe, was daar net 'n swaard in my hand, dan het ek jou sekerlik sommer nou doodgesteek. En die esel sê vir Biljam, is ek nie jou ou eselkie, waar jy jou lewe lank opgery het tot vandag toe nie, was dit ooit my gewoonte om so met jou te doen? En Biljam begin te dink en hy sê, nee, eselkie, nee, jy was nog altyd getrou aan my, hoor nou, toe open die Heere, wanneer jy op 'n plek kom waar God met jou kan begin praat, dan open God jou oë, dan sal jy sien, God staan met die swaard in die pad, God het jou vyand geword, om jou te keer om op die verkeerde plek uit te kom. Toe open die Heere die oë van Biljam, sodat hy die engel van die Heere in die pad sien staan met sy ontblote swaard in sy hand, en het gebuig en sy aangesig neergeval. Wie is opgewonde oor hierdie woord? Sê vir die een na langs jou, hier kom 'n woord. Hier kom 'n woord, prys die Here. Maar die toren van God het omvlam, broer en suster. Die engel van die Here het in die pad gaan staan. Hy is sy oppositie gewees, hy is sy teëpartij. Hy het sy vyand geword, omdat hy op 'n verkeerde rigting in sy lewe was. Ek wil nou gou vir u iets sê. Daar is 2 opposities vir jou. Die vyand is jou opposisie en God kan jou opposisie word. Nou wil ek gou hê jy moet dink vir 'n oomblik aan 'n rugbyveld. Ek wil nou nie aan 'n veld, ek gaan nou nie sokkerveld en alles sê nie, want ek dink jy's meer rugby speel. Daar is spelers en kenners. Nou op elke hoek is daar op elke deel van hierdie veld is daar 'n hoek, nê. Nee. En dan is daar 'n middellyn en aan die een kant speel jy en aan die ander kant speel jou opponente, jou teenstanders, nee broer en suster. Nou wil ek gou vir u sê vanmôre, die Heere is aan jou kant as jy die regte spel speel. As jy doen wat God sê, is die Heere aan jou kant, maar hy moet keer dat jy nie sekere grense oorsteek nie. Sê ek is nog hier. Ek is nog hier. Jakobus 4 vers 6, hoor nou gou hierso. Jakobus 4 vers 6 sê, maar hy gee groter genade. Sê vir die eenhaling, so God gee my groter genade. Daarom sê, God weerstaan die hoogmoediges. So wat doen hy? Hy staan teen hulle op. Maar aan die nederiges gee hy genade. Ok, is u by my? Ek gaan u net nou wys in die Engels wat sê. Goed. Nou broer en suster wil ek gou vir u iets sê. Het jy al, wanneer jy net iets begin, dan het jy mos nou nog nie lekker selfvertroue nie. Dan sê jy vir die Here, Here, sal u vir my asseblief help? Ek wil nie hierdie ding alleen doen. Ja. Ok, en dan is God saam met jou, dan sê vir jou, ok my kind, nou vat jy die bal, he, en jy begin hardloop, en God is daar by jou, en hy soos 'n broei heng, is hy om jou, en hy help jou, en die engele is hier saam met hom, en jy begin te hardloop, en hy sê vir jou, ok, maak so, ok my kind, bly net daar by my, tot jy by die doelein kom, ok my kind, daar druk jy jou 3. Maar nou het jy al gesien, nou kom jy op 'n plek waar jy dink, ek kan het nou self. Ek het nou hierdie ding so makkelijk deurgegaan, en die Heere was nou hier saam met my en alles, maar ek dink, ek kan dit self doen. Het jy al kleintjies gehoor? Ek vat al toe sy pen. Nou help ek om sy naam te skryf. Nou begin ek al toe te skryf. Dan ruk jy so uit my self.
self. Self is 'n baie gevaarlike ding. Self sê jou afhanklikheid van die Here is nie meer daar nie. Sê self, sê jy het hoogmoedig geword en die hoogmoedig is God se vyand. Hoor nou my broer en my suster, bly nederig in die hand van die Here en die Here sal jou deurdra en die Here sal jou laat wen, broer en suster. Hoor wat sê die engels? Die engels, hy sê God staan teen hulle. Hy sê don't resist the proud. God staan op teen die praat, hy is in oppositie. God resist the devil and God resist the proud. God sê dit in dieselfde asem, hoor, en ek gaan dit net op julle mooi in die amplified lees. So God sê ek resist die devil, ek staan teen hom, want ek probeer my kinders op die plek kry dat hulle op 'n wenpad is, maar ek sal hulle ook die teenstaan as hulle nie doen wat God wil hê hulle moet doen. OK, kom ons kyk daarna. Nou broer en suster, die Here sal teen jou kom wanneer jy in die verkeerde rigting begin speel. As dink vir jouself, jy vat die bal en jy begin te hardloop na jou teenstander se doellyn toe. Wat gaan gebeur? Jou manne gaan vir jou tackle. Ek wil julle moet gou 'n bietjie sien julle. Sien gou 'n bietjie. As jy in die verkeerde rigting staan, jou manne gaan nie toelaat dat jy vir die ander span 'n 3 druk nie. Weet jy wat? God gaan nie dat jy vir die duiwel 'n 3 gaan druk nie. God gaan jou tackle. God gaan jou been teen die muur skuur. Genesis 4 vers 7. Kyk gou wat sê God al in Genesis 4. Hy sê is daar nie verheffing as jy goed doen nie en as jy nie goed doen nie? Die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. Jy kan nie die verkeerde rigting begin hardloop nie, broer en suster. Jakobus 4 vers 1 sê julle het nie julle voer die hele tyd oorlog, julle is teen mekaar omdat julle wellust hier in julle binneste het en julle wil alles vir julleself hê wat julle nie mag kry. Is julle nog hier? Kom ons kyk gou na die begin van 'n verkeerde pad. Die begin van 'n verkeerde pad is 'n breë pad. OK, die begin van 'n breë pad in vers 23. Daarom het die esel uit die pad uitgedraai. So die begin van 'n verkeerde pad kan jy nog omdraai punt kry. Is jy by my? So jy kan nog so draai loop en sê, maar ek gaan nie daai engel staan met 'n swaard daar voor my. Ek gaan omdraai en ek gaan die regte pad begin kry. Maar as jy nie kan sien nie, gaan jy hom nie doen nie. Is jy by my? Jy kan nog 'n draai maak en omdraai. Nou raak die pad al hoe nouer. OK. Nou word jou voet teen die muur geskeer en jy word kwaad en jy slaan die donkie. En God sê eindelik vir jou, ek tug jou sodat jy my kan sien. Sodat jy op 'n plek kan kom waar jy weet God praat met jou. Want hoekom gaan jy deur al hierdie omstandighede in goed, broers en susters? Hoekom gaan jy deur goed en dan vra jy, hoekom laat die Here hierdie goed in my lewe toe? Jy's dalk op die verkeerde pad. En dink so 'n bietjie vir jouself. Wanneer jy begin het toe jy die eerste keer deur Jesus in jou lewe aangeneem, onthou jy dat jy baie lief was vir die Here? Ek weet jy is 'n klomp wat lank klaar by die Here. Jy was so opgewonde. Jy kon nie wag om by die kerk te kom. Jy kon nie wag om by die selgroep. Jy kon nie wag om iets vir die Here te doen. Jy kon nie wag om vir iemand te vertel. En later dan begin jy storieetjies praat. Dan begin jy sê, ag, weet jy pastoor, ek dink nie regtig is nodig om elke Sondag in die kerk te wees nie. Wat maak dit nou saak? Dit gaan my nie eendag in die hemel kry nie. Hoor die arrogansie wat begin gebeur. En dan moet jy weet die duiwel is besig om met jou te mors. Ag, weet jy pastoor, ek dink ook nou nie dis nodig om elke dag die Bybel te lees nie. En weet jy wat pastoor, ek wonder nogal oor party goed wat in die Bybel staan. O, jy dan. Arrogant. Arrogant broer en suster, en die Here is die arrogante se vyand. OK, kan ons aangaan. Die derde plek, so die tweede plek is er nog 'n plek waar jy nog so bietjie reed dit. Ja. Hierdie was eers die Here wil ons. Nou wil ek gou met u praat. Die derde
gaan het baie gladder. En is gewoonlik in die berg gebergd is, en is daar waar jy tussen die berge deur gaan, waar hy paadjie so nou raak, raak dit baie glad, broer en sister. Nou is William al daar, hoor. Nou moet sy omstandighede so met hom begin praat, dat hy donkiekie, dink vir jouself, hierdie donkie sien, hier staat die engel van God voor my. En die donkiekie sê, nou moet ou William al maak wat ek wil, maar hier gaat ek nou net leeg. Nou laat ek vir jou sê, daar gaan omstandighede met jou begin leeg. Jy gaan kwaad raak, jy gaan arrogant raak, maar die omstandighede gaan met jou leeg, want die omstandighede is bezig om met jou te praat. Is dit bietjie ernstig voor? Wel meneer, gevaarlike plekke, die donkie gaan leeg, jy sal begin arrogant raak, jy sal met een stok begin slaan. En weet jy, donkie, as ek nou hier swaard gehad het, was jy dood. Want my arrogantie bepaal dat ek nie meer my God is nie. Omstandighede het familie. Weet jy, broer en sister, dat was tyd in my lewe. En miskien dink jy nou, ek is nie hierdie een wat perfect is voor God nie, hoor. Ek het ook foute. En dat was tyd wat ek my familie getrap het om bo uit te kom en rykdomme te hê. En hulle moes die onderspit daarvoor. Die donkie kies wat my familie waar, hier God met my praat, het gaan leeg. Dank die Heere vir genade. Kan ons handel opsteek vir genade. Dank die Heere dat wanneer ons op ons einde is, en U is ons grootste vijand, want U wil keer dat die duivel ons nie verhinder weer nie, dat U nog steeds daar is vir ons, halleluja, prijs die wonderbare naam van die Heere. Kom ons lees net weer 28 tot 30. Van Exodus, Maar die Heere die bek van die esel geopen en sy sê vir Biljam, hoekom dink jy as dit is sy? Dink jy nie, die Heere praat al bietjie meer met ons manne vanmôre? Want die vrouwe moet ons baie keer help om op die regte plek te kom as dit. Ai Heere, wat doen ek nou? En kon ek hierdie tannies, ek het nou hulle vyfhoek mag vir. En sy sê vir Biljam, wat het ek jou gedoen? As mens in jou lewe, wat het hulle jou gedoen dat jy so oor hulle loop? Wat het hulle jou gedoen dat jy nie besef God praat met jou deur jou mense? Vers 30. En die esel sê vir Biljam, as ek nie jou esel waar nie in die lewe rond het gery, tot vandag toe, was dit ooit my gewoonte om so met jou te doen? En hy antwoord, nee. En die volgende vers, toe open die Heere die oog van Biljam, so dat hy die engel van die Heere in die pad sien staan, met sy ontbloote swaard in die hand, en hy gebuig en op sy aangesig gaan val. Broer en sister, as die omstandighede, as die dinge wat God gebruik om met jou te praat, as jy dit nie toelaat om met jou te praat nie, gaan jy aan die einde sterwe. Die swaard van die Heere is ontbloot, broer en sister, en as jy arrogantie en hoogmoed behou, gaan jy op die ou eind sterwe. Maar gelukkig kom Biljam op 'n plek waar God sy oë kan opmaak, en hy sê, o, Jene, God is U wat hier staan. Hierdie donkie wil my net die hele tyd beskerm het. Hierdie omstandighede wil my net die hele tyd beskerm het. Dis U wat hier staan, Here. Help my. En hy val op sy knieë en hy buig voor God. En God kan weer sy vriend raak en nie sy oppositie nie. Want eintlik die groot doel van God is om nie jou vyand te wees nie.
Kan ons ons handen opsteek en sê dankie dat hy eindelijk my vriend wil wees. Dankie dat hy eindelijk my vader wil wees. Dankie dat hy eindelijk genade aan my wil bewys. Maar wanneer ek op een verkeerde plek is, sal hy kom en hy sal my vijand word en hy sal vir my pak slaag gee en hy sal my been skeer teen die muur en ek sal dinge ervaar waaroor hy met my praat en as ek die regte pad kom, dan is God weer my vriend. Amen. Dan sê my vader, en die gedink, broer en sister, God wil nie teen jou speel op die levensruimte van hierdie lewe waar jy lewe nie. God wil nie teen jou speel nie, maar wanneer jy nie gaan uitkom nie, God is een jaloerse God. Amen. En mag hy jaloers wees? Ja. Hoekom mag God jaloers wees? God is syne. Hy het my gemaak. Ek is syne. En hy wil my vat en hy wil my bring by genade uit. En as jy in omstandighede is waar jy dalk sukkel nou, kyk dalk, het ek nie arrogant teenoor God geraak nie. Is ek nie dalk op 'n plek waar God met my praat? Weet jy wat? God gee nie om dat jy ryk word nie, maar as jou rykdom jou van die Here gaan afhaal, gaan hy dit voel en gaan hy dit. As die vrou wat op jou pad gekom het, nie die vrou is wat God daar wil hê nie, gaan hy bietjie woel. En as jy gaan aanhou om te sê, ja, ek gaan nie die pad loop, ek sal wys, ek sal my familie wys, ek sal met daai vrou trou. Gaan sy vir jou lewe moeilik maak. Amen. Jakobus 4 vers 4 tot 7. Kom ons lees dit in die Amplified. You are like unfaithful wives. Hy praat met my en met jy hoor, hy praat nie met jy nie. You are like unfaithful wives, having illicit love affairs with the world, and breaking your marriage vow to God. Jy het aan God geraak. Jy het gesê, man, ek kan self. Jy het sal my lewe lei soos ek wil, ek sal self. You not know that being the world's friend is being God's enemy? As jy vir die wêreld speel, gaan God jou tackle. So whoever chooses to be a friend of the world takes his stand as an enemy of God. Or do you suppose that the scripture is speaking to no purpose that says the Spirit whom he has caused to dwell in us yearns over us and he yearns for the Spirit to be welcome with a jealous love? Weet jy verlang God na jou? God sweef hier bo oor hierdie plek vandag met sy gees en teenwoordigheid te sien en hy sê vir elkeen by die naam, ek ken nie almal se name nie, maar God ken jou naam vanmôre. Hy sweef hier bo oor jou en hy sê ek verlang na jou met 'n ontsettende jaloerse liefde. En ek wil nie hê dat die duivel met jou woordmoer speel nie en ek wil nie hê dat hy jou vernietig nie. Daarom sal ek dinge jou pad bring, wat het vir jou moeilik gaan maak, so dat jy kan luister en terugkom waar ek jou wil hê. Ek wil jou vraag vraag vanmôre. Wil jy God as vyand hê? Nee. Wil jy God eendag as vyand hê as jy sterf? Nou wil ek vir jou weer vraag, wil jy God eerder wanneer jy arrogant raak en verkeerd lewe as 'n vyand hê, sodat hy nie eendag jou vyand is wanneer jy sterf nie? Amen. My hart vanmôre is groot
ek met my hele wese in tune met God's hart vir julle. En God sê vanmôre vir julle, ek gaan jou vyand bly, want ek wil nie hê dat wanneer jy sterf, dat ek dan jou vyand moet wees. Want dan kan ek nie meer genade bewys nie, want dan is dit te laat. Ek dink ons nog God is moet lees. But he gives us more and more grace, the power of the Holy Spirit to meet this evil tendency and all others fully. Hier die vijand wat nou hier jou gaan vernietig en jou verslind. The Holy Spirit will meet him with you. As jy nie arrogant is nie, jy is nederig voor God, en jy sê, Here, ek kan nie sonder u nie, sal hy die vijand saam met jou ontmoet, en die vijand sal oorwin word in Jesus' naam. Prys die naam. That is why he says, God sets himself against the proud, and haughty. Ek weet nie, Jesus spreek nie sy woord uit, but gives grace continually to the lowly, those who are humble enough to receive it. Een mens het in sy karakter ingebou van dat Adam en Eva gesondig het, het hy hierdie ding van, ach, whatever, ek sal self. Maar as ek op die plek kan kom, waar ek sê, ek onderwerp myself aan God, en ek gehoorsaam God, dan vat God jou. Ek het verlede sondag, of die sondag voor, het ek die gesig gehad van God, wat so achter my staan, en my sê toe, onthou jy dit? Wanneer jy nederig raak voor God, en jy sê, ek kan dit nie self nie, maar ek wil dit ook nie self nie, en God, kom jy so, staan jy so, ek beskerm jou, Erik, jy is myne, ek is lief vir jou, Erik, ek beskerm jou, kom ek help jou, kom ons speel met die bal, kom ek wees jou, kom te pas, kom ek help jou, kom ons haar, nee, jy gaan al die tijd, nee, jy gaan een kant toe, kom hier, nog in die drie dader, ons gaan hem dader, is hier, ok, daar is die lijn, sit hem neer, het die gesien heb om draai van, ons Heere, sal die handen saam met opsteek, staan saam met my. Heere, die omstandighede druk my, my been word in die muur geskeer, ek kry seer, is goed wat hard met my praat, Heere, die lewe is rof met my, Heere, loop jy saam met God, loop jy die pad wat God wil hê jy moet loop, of met die omstandighede, of sien jy nie eens die lig dat jy kan sien, die engel van God staan in jou pad nie, die engel van God is bezig om jou te waarsku, jy loop verkeerd op plekke. Heere, ons kom na jy toe vanmorgen, ons steek ons hande na jy uit, en ons wil alle arrogantie, Heere, alle arrogantie wil ek in die naam van die Heere bestraf van hierdie kerk, Heere. Ek wil bid dat ons sal ophou om te dink, ons kan alles self doen. Dat ons sal ophou dink, ons sal die weg self uitvind. Ons kan dit nie doen nie, maar dat is net een weg, die waarheid en die lewe. En dis Jesus Christus, my verlosser en saligmaker. En in daardie naam gaan ek die hemel beerwe. En in daardie wonderlike Heilige Gees gaan ek op die regte pad gehou word, sodat ek 'n oorwinnaar is wanneer die Heer Jesus my naam roep en sê kom na my toe, gaan ek gereed wees om hom te ontmoet wanneer ek eendag sterf of wanneer ek kom op die wolke. Wees met hierdie kerk, Here. Ek bid, Here, ons dink baie keer, Here, ons is kinders van U.
Maar ons kan ook op die verkeerde plekke wees, Heer. Ons kan op die verkeerde plek wees, waar jy ons nie wil hê nie. Bileam was een profeet van u, Heer. Maar hy was op die verkeerde plek. Want dis nie wat God wil gehad het. Help ons, gee ons genade in die oor, in die wonderbare naam van Jesus. En die kerk sê amen. Amen. Ek wil hier met die broer en sister net so om die skouer vat. En sê, ek wil jou help. Gewoonlik sal het familie wees wat by mekaar staan. Ek wil jou help. Ek wil jou help. Van die arenas, die demone sal jou wil verslind. Maar ek wil jou help. Ek wil jou help. Ek wil saam met jou bid. Ek wil God saam met jou vertrou. Is hier iemand wat alleen is nou? Is daar iemand wat alleen is? Kryf hier iemand. Kryf hier. Ek wil nie enige iemand moet nou alleen wees. Jy stel jouself bloot. Is hier reg? Ja, en dan sien jy is alleen. Asseblief. Kerk van die Heere, moet nie van God al weggaan. Moet nie van God al weggaan, moet nie van God al weggaan. Jy gaan slecht tweede kom. Moet nie van God al weggaan. Moet nie van God al weggaan. Die Heere bewys ons genade. Ek wil hier, jy moet toch een bykie name uitruim. Jy sal nou sien, ons gaan weer woordskool begin en alles. Maar ek wil hê, jy moet een gebedspartner kry. Jy moet iemand kry om jou deur te help. En as jy op die verkeerde plek is, sal hulle dit gauw achterkom. Hulle kom gauw achter as jy saam met iemand bid en jy is nie op die regte plek, jy weet hulle dit. Trek so, kan nie sy plek nie.